hierdie week op Suidooster. Ek skryf niks verder voor, so moet nie sê wat Danny is. Sy is hier in 'n posisie om die maans te maak. Skryf! Kom, maak jy 'n big deal van niks? Want dis nie niks nie, Susan. Jy kan dit nie sien nie, maar Keith werk altyd met 'n plan. Om nou en dan in te check is een ding. Maar ek hoor jy val die arme mense lastig by die apteek. Ek is deel van die kamp, nie een deel van die family. Jy sal nooit ooit deel van hierdie familie wees nie. Maandag tot Vrydag, 6:00 op kykNET. Moenie dit misloop nie.